Hallo en welkom terug by Farm Space. Ons staan vanoggend hier so buite Lichtenburg saam met Rolf op die plaas. Hy het 'n groot bosindringer probleem gehad, verdigting. Die gras het bietjie begin min raak, die bome het bietjie begin baie raak. En toe kontak hy vir NWK. Hulle het hulle presisie tak wat ontbossing doen met die hulp van AgriHawk se DJI drones. Kom ons hoor 'n bietjie wat die verskil was, hoe daai presies gewerk het en of hy dit kan aanbeveel enig iemand anders. Kom ons hoor dit sê hy. Was hy, Rolf, gaan met jou? Johan, gaan met jou. Goed man, dankie vir jou tyd vanoggend. Ek sien die manne het kom uitstal hierso. Ja, nee, vandag sê. Dis aan die gang. Sê my gou 'n bietjie, wat doen julle hier op die plaas? Hoe lyk jou opset? Ja, ons maak 'n gemengde boerdery, saai en beeste. Ja. Maar mieliesoeiers en sonneblom. Mieliesoeiers en sonneblom, ja. Maar op die einde van die dag was dit die beeste wat die verdigting nou 'n probleem geraak het. Daar's 'n probleem geword het, ja. Ja. Ja, ons maar hoofsaaklik wat die bos het te veel geword. Dis funksionaliteit wat net om net die beeste uit die kamp uit te haal het rof geraak. So ek kan eers in 'n reguit lyn deur hierdie bos loop nie. En dan was die ander probleem, ons het weiding begin verloor. Ja. Oor die laaste 5 jaar het hierdie bos letterlik verdriedubbel in die tyd. Wat hy digter en digter word. En die gras al hoe minder word. Ja. So dan sit waar jy 'n week in hierdie kamp moet loop met die beeste, loop ons op hierdie stadium 3 dae moet ons lei tel. Want daar is nie meer gras nie. Ja, daar is nie meer weiding vir hulle nie. En daai tekort aan weiding, jy weet, jy kan minder beeste op 'n stuk grond aanhou of daar's minder voer beskikbaar op die einde van die dag. Het jy gelei om vir NWK te kontak? Hoe daai proses gewerk om by hulle te hoor, hoorie, ek het 'n probleem, ek kort ontbossingshulp, help my. Hoe dit gewerk? Ja, ek weet, ek dink hierdie drones waarmee hulle werk. So ek het nou al met ook julle gesels en toe het ek hulle kontak en vir hulle gevra, hulle moet vir my uitkom, laat ons kyk wat hulle vir my kan doen. En toe het hy gesê nie, hulle sal vir my kan kom korrel strooi. Ja. En ja, toe het ons dit van daar gevat, hulle toe kom uitvlieg, vir my kom meet, die mapping kom doen, dat ons die totale hektare kry en toe het hulle 'n week gevat, toe is hulle hier, so toe hulle ons korrels kom strooi. So die proses hoe hy werk, het hulle natuurlik gebel, het uitgekom. Jy sê hulle doen 'n mapping. Ja, hulle kom met die klein drone. So ek het vir hulle op lugfoto's gewys wat ek kampe wat ek wil gooi seker gedeeltes. So toe het hulle met die klein drone, ek is nou nie seker wat sy naam was. Wat ook al die kleintjie. Ja, en toe het hulle met hom kom vlieg vir my kom kyk hoe groot die stukke is wat ek wil gooi. Laat ons dit presies doen. Laat ek ek sê op die oomblik was dit ek het 40 hektar in my som gehad en toe hulle klaar gemeet het, toe staan ons op 35 hektar wat gegooi moet word. Ja. So ons het 5 hektar se gif gespaar. Spaar, so hulle spaar ook vir jou op 'n ander vlak. Ja, so was dit effektief geweest. En ek weet volgens my kan jy selektief uithaal deur die drones sekere dele laat strooi. Ja. Maar jy wil alles skoon. Ja, nee, ons wil al geheel want as jy kyk die bos hier agter my is redelik dik. Ja, mens kan nie regtig daar deur sien nie, né? Lyk of dit 'n bosveld is. Maar ja, so dit is jy kan nie net kol doen nie. Dit is ons wil al geheel uithaal want daar is klein doringbome wat nou eers regtig ag hulle is nie hoogte. Ja. En hulle moet nou klaar vrek word. En hulle druk die gras dood. Ja, so. Die resultate wat jy het tot op hede, want hierdie is nou ons hele laas jaar begin met die proses. Ja, eintlik nou hierdie jaar begin Januarie het ons begin. Ja, so dit is, ek kan sê is nog nie eers 'n jaar wat dit aan die gang is nie. Maar resultate daar is klaar definitief. Hierheen was hierdie jaar net min. Ja. So jou effektiwiteit van hierdie korrels is die seisoen laer as gewoonlik in 'n nat jaar. Maar soos wat ek het verstaan, die korrels bly vir 5 jaar in die grond. Ja, nee, dit is 5 jaar wat die effektief werkend die resultate kan kry. Ja. So ons werk maar ek sal volgende jaar na einde volgende jaar sal ons regtig eers 'n werklike resultaat kan kry. Maar soos wat jy sê, jy stap al klaar deur die veld en jy sien al klaar die klein boontjies wat ja, nee, jou meter hoë boontjies, 1.5 meter hoë bome het definitief klaar gevrek. Ja. Die groteres het gevrek en toe weer uitgeloop van die reën was net te min. So as dit nou weer gaan begin reën, nuwe herggroei gaan definitief minder wees, klaar. Okay. En dan sal hy, soos ek sê, teen einde volgende jaar Desember gaan jy sien hulle is op pad uit en die gras is op pad op. Sê my gou vir 'n ou wat daar's party ons wat maar 'n bietjie skrikkerig kostes gewys en dis nou snaaks om nou met die drones te vlieg. Sal jy dit kan aanbeveel vir enigiemand anders kry? Ja, nee. Koste effektief is baie dis eintlik die drones is baie goedkoop die werk wat hulle kan doen fisies. Jou gifkoste is dalk bietjie hoër. Maar as jy daai sommetjie gaan maak teenoor meganies gaan uithaal en dit wat jy beskadig, jy verwyder, dis nie net jou boom wat jy uithaal nie, jy haal al die hele stuk gras van die boom uit. Waar as jy hierdie korrels wat ons nou gebruik het, is letterlik net vir jou bome, vir jou houtagtige plante. Ja. So nee, dit is definitief, drones sal ek aanbeveel om hierdie werk te doen. Koste-effektief is hand aan hand met meganies en soos ek sê, jy beskadig fisies nog grondoppervlakte en jou gras. Dis nie net jou boom wat jy uithaal nie. Ja, en so, op die einde van die dag, die noem dit nou maar follow-up,
word ook gedoen deur hierdie maatskappy. Ja nee, ons gaan definitief hulle moet weer vir my nou, ons sal nou in die nuwe seisoen weer sê Januarie weer jou waarskynlik. Ja. As dit nou weer gereën het, dan sal ons hulle weer uitkry om hulle weer vir my kom doen en jou waarskynlik op hierdie stuk wil ek weer 'n opvolg doen met net 'n laer dosis soos laat ek definitief. Ek om seker te maak alles is uit, maar hulle is kundig en hulle sal mens mooi kan help en bystaan met ja, wat nee. Vat en so aan. So soos wat jy nou daarso sê koste-effektief, mens moet hierdie sommetjie gaan maak. Op die einde van die dag gaan dit meer effektief wees. Ja. Op jou sak en op die veld. Nee, definitief. Ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd. Mag dit goed gaan, sterkte. Hoop mag hierdie net gras vlaktes word waar jy beeste van hulle self vet kan vreet. Dis reg, dankie man. Daar sê daar het julle dit soos wat hy nou gesê het, kontak hulle. Hulle kom uit, hulle kom vlieg die klein drone, hulle kyk waar al die probleme is. Hulle wil vir jou geld spaar. Gesels met hulle, maak seker dat julle kundiges kry om die werk te kom doen. En soos wat hy nou gesê het, die drones, dit is vinniger en dit is meer koste-effektief op die einde van die dag as jy dit sommetjie gaan maak. Daar sê. Dis van ons spice, tot volgende keer.